Amen. Amen. Is u bly u het gekom vandag? Amen. Dat ek net eers hierdie storie hier aansit. Dis my groot voorreg en 'n eer om op vandag Vadersdag die woord te kan bring. En ek weet baie sê vir my nou, kom 'n vrou. Somme, ja, dankie. Ek wil net my water hier kry. Sorry, ek wil net verskoning maak vir pastoor Sjaal. Hy het bietjie gaan visvang, hulle is op pad terug, hy en ons tesourier Steven. En ja, so hulle het bietjie visse gaan uittrek, maar hulle is op pad terug, so hy is volgende week weer hier. Maar ek wil vir elke papa sê, 'n geseënde en 'n wonderlike Vadersdag. Ek hoop julle is al bederf, ek hoop julle het koffie in die bed gekry. Almal is so stil. Het julle koffie in die bed gekry? Nee. Oké, okay, ons gaan nie, vrouwens, rarig. Ek lees in die week statistieke van so 2-3 jaar terug, wat hulle sê in Amerika. Hoe belangrik 'n pa in huis gesin is. En as jy 'n pa is, vanoggend wil ek hê, jy moet hoor, wat hierdie statistieke, dis skokkend. 25, oké, okay, dis nou in Engels, so sorry, ek gaan nou gauw in Engels lees. 25% grew up without a father. Dis 'n kwart van Amerika se kinders word groot sonder 'n pa. 33% born outside of marriage. So dink net waardeur gaan daai kinders. En dan 85 van hulle gevangenes, the prisoners, grew up without a father. Dis hoekom die getal so hoog is. Want daar's nie 'n pa nie, daar's nie 'n pa figuur nie. En dit is so belangrik vir die Here dat jy 'n pa is in die huis. En as jy hier sit volgens jy sê, nie, maar ek het nie 'n pa nie, of ek ken nie my pa nie, of soos in my geval, my pa is oorlede, maar ek dank die Here, ek het 'n goeie pa gehad, wil ek vir jou sê, maar ons het 'n hemelse pa. Jy weet, jy kry 3 pa's. Die hemelse pa, jou biologiese pa, en dan 'n geestelike pa. En ek is dankbaar vir ons geestelike pa in hierdie gemeente. Ek eer hom, ek respekteer hom, alhoewel hy my man is, maar ek weet, hy's 'n Godsman. En ek weet, dit wat ons doen in die gemeente is, wat God se woord is. En ek dank die Here vir ons bedieningsouens en ons leierskap en almal wat saam staan en vir elkeen van julle wat hier is. Hulle sê, it takes a few minutes to become a father, but a lifetime to be a dad. It's easier to build a boy than to repair a man. En nou sit jy dalk en jy sê, ja Lindy, as jy maar net weet, maar ek wil vanoggend vir jou sê, daarom ek is so bly jy is hier, want die woord wat die Here vir jou gaan gee, gaan jou lewe transformeer. Ek is oortuig, want dit het my so gebless hierdie week, en ek het nogal vir Sjaal gesê, maar kan ons nie een van die mans vra nie? En hy sê, jy moet, ek voel in my hart. En daarom wil ek van 'n vrou se kant af vir elke pa en elke man sê, veral vir pa's, ons eer julle, ons respekteer julle, ons is baie dankbaar vir julle en ons is baie lief vir julle. En ek weet baie keer, ek dink nie ons vrouens of die kinders het selfs 'n idee waardeur gaan pa's nie. Maar vanoggend se boodskap is nie net vir die pa's nie, want ek het geweet, ons vrouens moet ook kerk toe kom. So ek is altyd so dankbaar as die Here vir my woord gee wat vir almal is. Elke een wat vanoggend hier is. Maar voor ek begin, wil ek gou 'n grappie met julle deel. En dis nou in Engels. Want jy kry nie goeie Afrikaanse grappies nie, want daar's al snaakse woorde in. So, nou het ek 'n Engelse een gekry, wat nogal oulik is. The daughter bought a pair of camouflage pants for her dad. Now she can't find him. Why do golfers have an extra pair of pants? In case of they get a hole in one. Ja, dis maar net so ou snaakse grappietjies. My tema vandag is 'n vader se seun, die keuse. En dis hoekom is so amazing hoe die Here al klaar vanoggend in die diens beweeg het van wie die vader is. En ek wil hê jy moet mooi luister, wat is sy seun vir jou vandag? Nie seun soos in 'n seun nie, 'n seun, 'n blessing. God se blessing vir jou. Maar daar is 'n keuse wat jy moet maak. So ek vraag dat julle saam met my sal gaan op hierdie pad van Josef. Ek gaan 'n bietjie oor Josef gesels het in die week tot nou bid en ek sê ag Here Josef. Almal ken vir Josef. En toe die Here vir my goed gewys wat ek nooit eers raak gelees het nie en nie raak gesien het nie en ek is toe baie dankbaar dat die Here vir my gesê het kyk bietjie na Josef. Wat 'n man van God. Nou net bietjie agtergrond, Josef se pa was Jakob. Sy ma was Rachel, maar sy ma was die tweede vrou. Want die eerste vrou was Oulia.
En ja, hy het 10 boeties gehad en toe kom hy en sy boetie by Ma Rachel. En obviously was hy toe pa se blou oog. Ons almal ken die verhaal van Josef. So ek gaan nie baie herhaal nie, maar daar's goed wat ek julle wil uitlig wat die Here vir my gewys het. Maar obviously omdat hy nou die blou oog was, die bederfde een was. Jy weet mos hoe werk dit. Jy het altyd ek en Shaal noem hulle die goue kalfies in die familie, né? Ag, jy het altyd hierdie goue kalfie. Nou hy was sy pa se goue kalfie. Hy was sy oogappel. Nou, as gevolg van dit, het sy lewe baie hard geraak, van jongs af. Sy boeties het niks gelaat nie. Inteendeel, dit het so erg geraak, dat sy boeties het nie eers meer van hom gehou nie. Nie eers meer die feit dat hy die oogappel was nie, hulle het nie eers meer van hom gehou nie. Hulle het hom eintlik, die Bybel sê, hulle het hom gehaat. Ek dink gisterand, ja, dit is nogal bad, as jy sê, ek haat jou. Dit is baie hard, dit is baie kras, dan moet jy weet, hoor jy hou regtig nie van jou nie. Nee? Maar ons weet, hulle het nie van hom gehou nie. Want hulle het hom in die put gegooi. So, op 'n jong ouderdom leer ons by Josef, hy was in 'n gebroke familie. Baie van julle gaan relate met van die goed wat ek sê. Klaar, hy kom uit 'n gebroke familie uit. Hy het klaar verwerping ervaar, hoewel hy van sy pa af baie liefde ervaar het. Maar van die res van die familie was daar verwerping. So, daar was heeltyd hierdie tension. En ek weet nie, as julle in die huis 'n bietjie, as daar 'n fight tussen ma en pa is, of ma en kinders, of kinder, joe, dit is nogal styf hoor. So, nou moet jy dink, het was in hulle huis die heeltyd so. Want hy was die tweede laaste kind, so daar was nogal heeltyd tension. So ek gaan vir julle vra om saam met my te lees in Genesis 39 vers 1 tot 5. En Josef is afgebring na Egipte. Dis nou nadat hy in die put gegooi is. En Potifar, 'n hofdienaar van Farao, die owerste van die lywag, 'n Egiptiese man, het hom gekoop uit die hand van die Ismaeliete wat hom daarheen afgebring het. Vers 2. En die Here was met Josef. Ek lag daai deel. En die Here was met Josef, sodat hy 'n voorspoedige man was en hy in die huis van sy heer die Egiptenaar gebly. En toe sy heer sien dat die Here met hom was en dat die Here alles wat hy doen in sy hand voorspoedig maak, het Josef guns in sy oë gevind. So dis hy weer wit broodjie. En hy het hom gedien. En hy het hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy besit was aan hom oorgegee. En vandat hy hom aangestel het oor sy huis en oor alles wat hy in sy besit was, het die Here die huis van die Egiptenaar geseën ter wille van Josef. Ja, die seën van die Here was by alles wat syne was in die huis en op die veld. Nou, Josef was maar net 17. Is die enige 17-jariges in die kerk? Ag, julle, ek is so bly. Julle spreek lewe, ja. Hy was maar net 17. So dis vir in ons oë is dit 'n matrikulant. Toe sy in die put gegooi, hy's verkoop, hy's weggevat na Egipte toe. Nou moet julle weet, hy is jonk, ek meen 18 is jonk. En hier is hy in 'n vreemde land, in 'n vreemde plek, in 'n land waar daar afgode geaanbid is. Daar was afgode, die Here se naam was nie daar gebruik nie. Hy kom uit 'n Christelike huis, maar nou is hy in 'n plek waar daar net afgode is. So nou moet julle weet, dis bomskok op daai arme ouetjie, nê? I mean, Jesus, ma is oorlede intussen. Pa is nie daar nie. My boeties, al het hulle my gehaat, maar hulle is nie, daar's niks en nie, daar's geen wat ek kan sê, okay, dis daarom iets bekends nie. Alles is vreemd. Dit waartoe hy moes gaan. Ek kan nie dink wat moes hy gedink het. Maar die Bybel het nou gesê, die woord van die Here sê, en die Here was met Josef. Jy sien, hy het groot geword in 'n Christelike huis. So, toe hy weggevoer is, het hy God gehad. Al het hy niks bekends gehad, al het hy niemand gehad wat hy geken het of wat hy mee kon relate het even nie, wat sê, o, is jy ook 'n kind van die Here? Ag, dankie tog. Nee, daar was nie. Hy was alleen, maar hy het God gehad. Want die Bybel sê, God was met Josef. Nou gaan ons bietjie kyk oor, ek wil amper sê karaktereienskappe. Iets van Josef wat vir my so uitstaan as jy daai hele gedeelte gaan lees. Hy was 'n man wat ons obviously nou sien wat 'n verhouding met God gehad het. Hy het God gedien. Hy het God geëer. Hy het God behaag. Ek dink sy hele mens wees, ek dink dis ook hoekom die boeties hom dalk so gespot het, want hy was so lief ook vir die Here. Want hy het hierdie coat of many colors gedra so, en ek dink elke keer as hy daai jassie aangetrek het en dit gekyk het, dan het hy gesê, nie net my aardse pa nie, maar my hemelse pa se liefde. Hoe hy vir my omgee, hoe hy na my kyk.
Psalm 119 sê vir sulke jong oudjies, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. So, dit is dan nie onmoontlik nie. Selfs ons tieners wat nou so mooi kom staan het, dankie julle. Hulle is baie fliks op 'n Sondag, is baie goed. Selfs op hulle ouderdom, soek God se woord. Die Here sal jou rig, die Here gaan jou help. Hy was 'n man van integriteit. Hy het keuses gemaak, maar altyd volgens wat God gesê het. Genesis 39 vers 7 tot 8 sê, na hierdie dinge het die vrou van sy heer, dis nou Potifar se vrou, sy was maar 'n ander tannie, het sy heer haar oë na Josef opgeslaan en gesê, kom hou gemeenskap met my. En terwyl ek dit lees, tref het my, dat selfs 'n Dawid, wat die man na God se hart was, kon nie 'n vrou resist nie. Hy het gegaan vir Batseba. Maar Josef, hy het haar geweier, sê die woord. Wat 'n man van God, wat 'n man van integriteit. En ek praat met manne en dames vandag, as daar versoeking soos dit op jou pad kom, die Here was met Josef, daarom kon hy dit resist het. Hy kon gesê, ek gaan nie vir dit gaan nie. En hy het weggehardloop. Nou, omdat hy weggehardloop het, raai wat? Toe was hy nou hierso, nee, hy het nou goed gedoen wat hy nie gedoen nie. Hy was nou sleg gesê en goed van hom gesê. Hy was valslik beskuldig. En toe, tronk toe met hom. En daar sit hy in die tronk. En nou dink mens, ach, die arme ou, hier is die pit, en nou sit die tronk. Maar in Genesis 39 vers 21 sê, maar die Here was met Josef. En hy het goedertierenheid aan hom bewys en hom guns verleen in die oë van die owerste van die gevangenis. Selfs daar. Daar is Here se guns, maar hoekom? God se guns was met hom. God was met hom. Selfs in 'n gevangenis, as jy volgende sit en jy ervaar, jy sit in 'n geestelike gevangenis. Dankie tog as jy fisies was, as jy nou nie hier nie. So, jy kan in 'n emosionele of in 'n geestelike gevangenis vasgevang wees. Maar die Here daar gesê, hy was met Josef. Vers 23 sê, die tronkbewaarder het geen bekommernis gehad nie, want Josef het oor alles toesig gehou. Die Here was met hom, weer 'n keer, sodat hy suksesvol was in alles wat hy gedoen het. Baie keer dan dink ons, okay Here, maar ek gaan deur hierdie krisis in my lewe. Waar is die Here? En ek baie keer sê mense, ek was ook al daar. Here, waar is hy? Hoekom los hy my alleen? En ons hy en ons skree, maar as mens na Josef kyk, hy was in 'n pit. Hy was in 'n vreemde land waar afgoderry is. Hy was in 'n tronk gegooi, maar God was met hom elke keer. Ek meen daai vers nou sê hy was self suksesvol in die tronk. Ek meen, dis nou nice, né? Dat selfs al sit jy in die tronk, kan die Here jou daar gebruik. En die Here het, want ons almal het gawes en talente gekry en hy het gebruik om God te verheerlik, om sy koninkryk uit te brei. Hy het vir die bakkeringskinker en woorde gegee toe hulle gedroom het. En toe is hulle daar weg. En hy het vir hulle gesê, ag asseblief onthou my net. Maar hulle het hom nie onthou nie. Vir 2 jaar lank het hulle vergeet van hom. Was hy in die tronk, maar hy was getrou. Dis nog 'n eienskap. Hy was getrou. So die eerste een was, hy was lief vir die Here. Hy het God behaag. Die tweede een, hy was 'n man met integriteit en dit gaan vir my altyd saam met identiteit. Hy weet wie hy is in Christus. Hy weet wie hy is. Dan die derde een, hy was getrou, selfs al was hy in die tronk. Ek lees laasweek 'n artikel wat die ou sê, God is nie in, hoe het hy gesê, dat ek net gou hier kyk, hy het gesê, God vat nie beheer nie. Hierna is daar ook gesê, hy kan nie dit sê nie. Maar daar is 'n groot verskil. Hy vat nie beheer. As hy beheer gevat het by Josef, het hy hom uit die tronk uit gevat. So God is in beheer, dit moet julle hoor vandag. Ja, hy is in beheer. Maar hy gaan nie in 'n situasie kom beheer net vat en sê, ag shame, kyk nou vir Josef, ag hy sit in die tronk. Nee, wag, kom ek haal hom uit nie. Hy het sy karakter getoets. Hy het sy integriteit getoets. Hy het sy identiteit gebou om meer soos hy te wees, om vas te hou aan die Here. Om te sê, maak nie saak waar ek is nie, maak nie saak deur wat ek gaan nie, God is met my. Want die Bybel sê, daar het weer gesê, God was met Josef. Nou na 2 jaar, toe het Farao begin drome droom.
En hy het vir, hoor jy, niemand kan hom help, wat beteken die goed, en het pla vir hom. En hy onthou die skinker, o ja, daar is een oukie in die tronk, ons kan hom gaan roep. Sy naam is Josef, en hy het vir ons, en het precies so gebeur. Hulle laat kom hom, en julle ken die deel, en is interessant, Farao vertel vir hom alles, sê vir hom, dis nou wat ek gedroom het, asseblief sê vir my, wat sê die Heer, wat sê die Heer se woord, wat denk jy is die openbaring? En kyk hoe mooi is Josef se antwoord in Genesis 41 vers 16. Nee, ek kan nie, antwoord Josef. Maar God kan die verklaring gee. Sy afhanklikheid van die Here. Nie een van ons kan roem in wie ons is nie. Nie een van kan roem hoe oulik of hoe goed ons is in enige iets nie. Ons is elke dag, elke oomblik afhanklik van die Here. En dis wat hy daar, hy sê nie ek kan nie, maar God kan deur my. Met my, nie Here, so, dit gaan nie werk nie voor, maar die Here kan deur my, want hy is die gawe op sy lewe gewees. Hy was 'n man met wysheid, hy was 'n man wat nederig is. En hy het geweet sy afhanklikheid van die Here. Jakobus 4 vers 7 sê, wys dus dat julle van God afhanklik is, deur na hom te luister. Dis hoe jy dit wees, jy gewonder het, hoe moet ek afhanklik wees? Jy luister na God, jy luister na sy woord, wat sy woord sê. Weerstaan die duivel en hy sal van julle af wegvlug. En dis precies, hoe kom die duivel nie gereeld? Ek meen, daar was Josef. Hoeveel keer, ek denk, was hy getempt en, ach nee man, kom hier sy ou beeldje, kom buig het, of hoor jy, ek meen, dit was daar, dis afgoderij land, daar is soveel, daar is immoraliteit is daar. En hy het gestaan. Hy kon die duivel weerstaan, want hy het geweet wie hy is in Christus. 1 Petrus 5 vers 10 sê, in sy genade het God julle geroep, om in Christus deel te hê aan sy ewige heerlikheid. Nadat julle 'n kort tydjie swaar gekry het, sal hy, wat Jesus is, julle self weer herstel. Is dit nie mooi nie? Hy sal julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. Dis my so 'n mooi vers, wat sê, dit waardeur ons gaan, vir ons is dit, as jy in die krisis is, as jy in die seisoen is, as jy, Jesus Here, kan dit nie net verby kom, dit voel soos 'n ewigheid, en dit voel, dit kan net die einde kry nie, maar die Here sê, dit is 'n kort tydjie, want die ewigheid is so lank. So rukkie terug praat ek met iemand, en ek sê vir hom, as jy nie doen wat God se woord sê, die kan jy in die hel beland. Hy sê, is ok. Ek kon nie geloof wat ek hoor nie. Ek dink nie ons besef altyd hoe lank is ewigheid nie. Dis baie lank. Dis ook om die Bybel sê, dit wat ons nou beleef is kort. En die tye, want die Here se seën is ook hier, maar ons gaan deur seisoene. Daarom sê die Here, die ewigheid, teenoor hierdie tyd ons nou het, is kort. Dis 'n kort tyd wat ons swaar kry. Maar hy sê die Here in sy woord, en ons kan omvat op dit, as jy deur krisisse gaan, kan jy sê, hy self, Jesus, hy sê self, hy sal ons herstel. Hy sal my moedig maak, hy sal my sterk maak, hy gaan my standvastig maak. Dis God se woord. Ons kan dit glo, ons kan daarop staan, ons kan dit proklameer. Nou van daar af, toe het Farao, hy was die magtigste man in Egypte, toe het hy vir Josef sê, okay, jy is nou prime minister. Jy is die tweede magtigste man in Egypte. Go for it. Ja, en kyk toe, like hy dit. Want die Here het hom voorberei. Hy het vir hom, eintlik, het wys jou baie keer, as ons nie, as ons kan sien wat die Here sien. Daai tyd in die tronk, die tyd wat hy die slaaf in die huis was, alles was voorbereiding, dat hy die stelsels in plek kan kry. Want die droom was, wat Farao gehad het, was die 7 goeie jare, en dan die 7 swak jare. En die Here het vir hom die wysheid gegee, die kennis en die insig om te sê, ok, dis hoe jy moet oprei, dis wat jy moet doen, jy moet hierdie 7 jaar met jy graan in mekaar maak, vir die 7 jare waar het gaan moeilik gaan. Ek sit en dink, as Josef daar was nie, dan het al die mense dalk dood gegaan. Want die Here het hom daar gesit. Kyk hoe profound is dit, dat die Here hom juist in Egypte gesit het. Daar waar daar die, ek wil maar sê die geld was, die lande was, die kos was, om dit by mekaar te kan maak. In Genesis 41, vanaf vers 49 tot 52 sê, na 7 jaar was die graanskure propvol. Daar was soveel graan soos die sand by die see, sodat hy nie meer daarvan rekord kon hou. Dis vrek baie. Want die seesand is net, as jy so bietjie vat, is al klaar baie. Dis hoe baie graan daar was. Gedurende hierdie tyd, voor die aanbreek van die eerste jare van die hongersnood, het Josef se vrou,
Asena, die dogter van Potifera, die priester van On, twee seuns vir hom in die wêreld gebring. Nou hierdie het die Here so met my gepraat en dit het my gebless en ek glo dit gaan vir julle ook seën vanoggend. Josef het die oudste een Manasse genoem. Sê 'n bietjie Manasse. Julle sê Manasse. Manasse. Nou hoekom het hy om dit is 'n snaakse woord, né? 'n Naam. Nou die betekenis daarvan is so mooi. God het my al my swaarkry laat vergeet en alles wat my familie teen my gedoen het. Dis powerful. So daai ou het heeltyd as hy sê Manasse, dan sê hy God het my swaarkry vergeet. Elke keer as hy daai naam noem, want die naam spreek baie. So vir julle wat nog babetjies gaan kry, dink mooi vir jou kind 'n naam gee, né? Want jy spreek dit. Elke keer as jy daai naam sê, dan spreek jy dit oor daai persoon. Die tweede een het hy Efraim genoem. Sê 'n bietjie Efraim. Ja, Efraim. Want hy het gesê, God het my voorspoedig gemaak in die land van my swaarkry. So hy het die twee seuns gehad. Die eerste een was Manasse. Nou, ek is die skerm daar. Op die volgende skerm gaan julle sien. Toe ek het so onder mekaar gesit en ek het gaan kyk wat beteken die Hebreëus. En die Manasse staan, laat vergeet in Hebreëus. Efraim beteken vrugbaar. Maar kyk nou mooi, daai rooi kringetjie. Wat sê dit? Me. So, ek wil vir jou vra vandag, dat jy twee seuns gaan aanneem in die gees vandag. Al is jy nog nie eers 'n ouer nie, na vandag het jy kinders, ok? Twee. Ok. Manasse en Efraim. Die een is, ons almal het 'n verlede. Ons almal het goed waardeur jy gaan, waardeur jy moet werk, waar jy seer gekry het. Ek gaan gou 'n bietjie van Josef, ek het so 'n opsomming gemaak van Josef. Hy kom uit 'n gebroke familie. Hy het 'n dood van 'n ouer ervaar. Hy's gehaat deur sy broers. Hy het verwerping ervaar, hy het jaloesie ervaar. Hy was misverstaan, hy was teleurgestel, hy het baie seer gekry. Hy was mishandel, die slagoffer van mensehandel. Daar was human trafficking toe hulle hom verkoop het, né? Nee? Hy was onregverdig behandel, dans leens van hom vertel, hy was in die tronk gegooi, daar's van hom vergeet. Ek weet nie of jy hier sit en jy kan van hierdie goed relate en sê, ja, hoor ek is ook al deur dit. So ons allemaal het hierdie verlede, ons allemaal het hier goed gegaan, maar die Here wil sê, kry, neem aan vir Manasse vandag. Sê, Here, ek vat hierdie seun en ek maak het myne, want ek wil vergeet van my verlede. Ek wil my swaar kry, daai seer, daai pyn, die goed waardeur ek gegaan het, wil ek vergeet. Ek wil dit afsny. En jy kan nie vir Manasse kry. Ag, jy kan nie vir Efraim kry as jy nie Manasse het nie. Jy moet eers vir Manasse hê om te werk met die verlede, om dit te ek wou maar sê te hanteer en te verwerk. En dan sê die Here, gryf jou Efraim gee. Nou Efraim beteken vrugbaar. Die deel wat ons gelees het sê, voorspoedig. So hulle gaan hand aan hand. Die vrugbaarheid en die voorspoed, dis God se hart vir elkeen van ons. Ons moet vrugbaar wees, en ek sê nou nie, ons moet kinders, ja, ek is dankbaar vir die kinders in die gemeente, dis goed. So, die jongens gaan aan daarmee, die wat getroud is, let wel. Kinders by die syne, nie. Maar die eindelik is, Here wil jou voorspoedig, want kinders was in daai tyd ook voorspoed. Die Here wil vir ons voorspoed gee. Dis sy hart vir ons. Jy weet, gister stap ek hier in en dit kom in my hart op. As jy nie geestelik kan vrugbaar wees nie, wat is teenoorgestel? Onvrugbaar. Nou ek het al met 'n paar ouers gepraat wat nie kan swanger raak nie. Dis 'n verskriklike ding waardeur hulle gaan om onvrugbaar te wees. Want die Bybel sê 'n vrou se moederskoot sal uitroep. My hart brand altyd. Dit bloei soos ek, Here, ons verstaan nie hoekom moet hierdie mense deur dit gaan nie. Die onvrugbaarheid, maar die Here se hart is 'n Efraim wat sê vrugbaarheid, voorspoedigheid. Nou gister toe ek hier instap en ek sien hoe Okkie vir van ons manne bid. Toe dink ek, Here, en ek staan daar agter en die Here sê vir my net deur my gees. En ek sien hoe die Here die mense aanraak, hoe hy hulle vrymaak, hoe hy hulle vul met sy liefde. Hier was een of twee ouens wat gevul is met die Heilige Gees, hulle kon in tale praat, hulle is herstel, hulle is vrygekoop. Jy kon sien, hulle het 'n Manasse oomblik gehad. En is interessant, hy het vir elke een van wie hy gesê,
Oké, okay, wat is die verlede? Oké, okay, kom ons vergewe, kom ons deel daarmee. Want as jy nie met Manasseh deel nie, as jy nie vir Manasseh in jou lewe het nie, dan kan jy nie aangaan na Ephraim toe nie. Jy moet deel met die verlede. Jy moet vergewe, jy moet vryspreek, jy moet jou losmaak van dit wat veral is dit hoe seer. En ek praat nie maklik oor waardeur mense al gegaan het nie. Maar ek weet wat die woord van die Here sê, is maak jou los. Maak jou, ek ben hoor vir Josef. Josef het deur 'n paar goed gegaan hoor. Kyk, nou toe is daar droogte. En toe die droogte kom, toe kom die boeties. Asseblief. Hulle het kom vra, hoor jy, ons soek asseblief meel, ons soek saad, ons soek kos, asseblief help ons. En wat die interessantheid is, die Bybel het sê, dat hulle het Josef nie eers herken nie. En het tref my gister toe ek hier staan en ek kyk hoe ook hier so die manne bedien. Daar is tye waar die Here ons mense gaan aanraak en ek het al in ons eie gemeente belewer gesien, dat as die Here 'n persoon aanraak en met hom 'n pad stap, dat sy gelaat selfs verander. Sy gesig, sy uitdrukking, sy, maar ek amper sê, sy hele wese verander. Want dis wat God doen. Dis wat hy doen, dis sy hart ook, is om te vernuwe. En die Bybel sê, die broers het eers geweet, is hy nie. Hy het so verander, want onthou, hulle onthou hom as, dis toe nou al, 'n paar jaar later. Hulle onthou hom as ou Josefie, 17-jarige tiener. Nou is hy 30. Hy het 2 kinders. Hy is die prime minister van Egypte. Hulle het in hulle wildste drome gedink, dat die boetie dit kon bereik het nie, en dat die Here hom daar gaan sit nie, want is alles onthou, die Here was met Josef, dis ook nie Josef self nie, die Here was met Josef. Sy reaksie toe hy sy wat hy het hulle herken. Dis interessant. Hy het hulle herken. En die Bybel sê hy het in 'n vertrekker gegaan en hy het gaan huil. Hy het geween. Want dit was vir hom hartseer en verskrik om te dink, maar my broers herken my nie eers nie. Ek het al gedink dit is awesome. Want dit wys jou die Here om verander. Ek dink hy het so gestraal van dit wat die Here in hom is en deur hom gedoen het op daai oomblik. Dis om hulle kon dit sien nie. In Genesis 45 vers 5 staan, maar toe hy nou homself vir hulle gesê, okay, hoorie, ek is Josef. En toe sê hy hierdie vir hulle, hy sê, maar moenie julle self verwyd dat julle dit gedoen het nie. Eintlik is dit God wat dit bewerk het. Hy het my vooruitgestuur sodat julle lewens gespaar kon word. Wow. Ek sit en dink hierdie hele week toe omdat die Here met my praat oor Josef. Hoe amazing is die Here nie? Dat ons verstaan nie altyd ons pad nie. Ons verstaan nie altyd die put en die tronk. En daar is hoeveel preek het ek het, hoeveel gaan luister, maar hier het my so getref dat hierdie vers sê, eintlik is dit God wat dit bewerk het. Want as jy 'n kind van die Here is, as jy 'n verhouding met die Here het soos wat Josef was, want die Bybel sê jou paar keer, die Here was met Josef. So as die Here met jou is, dan sal hierdie werk. Die Bybel sê, alles sal ten goede meewerk vir die wat die Here lief het. Ek wonder baie keer vir die ouens wat nie die Here lief het nie. Die ouens wat nie die Here dien nie. Dis hoekom hulle lewens uit mekaar uitval. Want die Here sê, as jy hom lief het, dan is hierdie vers vir jou. Eintlik is dit God wat dit bewerk het. Hy het my vooruitgestuur en die Here is altyd, dis hoekom daar 'n gemeente is. En om nie die samekoms van die gemeente te mis nie, want jy het mekaar nodig. Vandag is ek af en ek het jou gebed nodig. Môre is jy af, dan kan ek weer vir jou bid, want mense mekaar nodig. Die liggaam van Christus het mekaar nodig. Ons is nie gemaak om te isoleer, by die huis, 'n kerk te kyk of daar. Jy het mekaar nodig, jy het gebed nodig. En dis my altyd is, o nee, ek wil nie sê waartoe ek gaan nie. Ons is almal mens. Ons almal gaan deur goed. Almal van ons. So, en dit is vir my altyd amazing, hoe die Here dit, jy het hierdie, dan kan mens mekaar bedien. Die ou wat vir my moet bid is, dan in sy somerseisoen as ek in my winter, wanneer ek weer in die somer sê, dis waarvoor ons mekaar bedien, ons mekaar help. Net soos wat hy fisies vir hulle kos gegee het, so moet ons in die gees vir mekaar wees. Dit sê vir my, hy was 'n man van karakter. Want, kyk, ja, as hy nie die Here gedien het, dink net wat sou hy met hulle gedoen het, né? Nee? En dan hy die mag gehad, hy was die onderbestuurder van die land, ja, hy kon lekker met hulle jou speel, nee, gooi hulle in die tronk, nee, laat hulle werk, nee, laat hulle dit, ek het nogal gedink ek gestraal, ja, yes, hy kon lekker orders gooi, laat hulle lekker suffer, maar hy het nie,
Hoekom nie? Want hy het 'n Manasse seun wat sê laat los die verlede. Ek vergeet die verlede en ek het vir Efraim wat sê Here, maar ek wil u voorspoed hê en ek kan nie met nie met net by die een nie. Hulle moet mekaar hê. Ek moet kan losmaak om vorentoe te gaan. Hy het oorkom, hy het oorwin. Hy het vergewe. Hy het empatie gehad. Hy het vir hulle voorsien, hy het liefde vir hulle gewys. Daar was vrede toe hy met hulle gepraat het. Dis vir my amazing hoe die Here werk. Nou in die Bybelse tyd was dit so dat jy moet bid vir jou kinders. Ons moet nou nog bid vir ons kinders. Maar in daai tyd was dit hulle die paas moet die seuns seën. En veral die oupas. Nou obviously Josef sy pa was Jakob, Abraham, Isak en Jakob en Josef. Kyk sy voorgeslag. Ek sê yes, hy was blessed. Ek weet nog vir Abraham te hê en vir Isak en vir Jakob as oupa en om te dink hy het hom vir van 17 tot 30 vir 13 jaar het hy nie kontak met sy pa gehad nie. En ewe skielik hier het hy sy boeties en daar is 'n reunion en almal is weer gelukkig by mekaar en hulle sien mekaar weer en hy is so dankbaar want hy was verskriklik lief vir sy pa want hy het die woord sê hy het uitgevra net oor sy pa, leef my pa, leef my pa, leef my pa. Kyk die belangrikheid van 'n pa in 'n kind se lewe. Al het hy hom vir 17 jaar nie gesien nie, maar kyk daai belangrikheid daai eerste 17 jaar. En ek weet ook ek het gisteraan so bid ek dink, "Jesus Here, wat as iemand nie 'n pa gehad het daai eerste 17 jaar van 'n ou se lewe nie?" En die Here sê vir my, "Maar dis waarvoor ek daar is. Ons God die Vader. Dis waarvoor daar geestelike paas is." Ons het nou met Michael dit spot ongevat toe hy sê, "Ons het father figures nodig. Ons het paas nodig wat sê ek sal opstaan. Ja, ek het dalk my eie kinders, maar ek wil 'n pa wees vir baie wat nie 'n pa het nie. Ek wil hulle leer, ek wil hulle wys. Ons het paas nodig wat sal sê ek sal." En dit is so mooi wat by Christo gesê, daai voetspore. Waarheen loop jou voetspore vandag? Na die kroeg of na die kerk? Nou kom ons lees in Genesis 48, vanaf vers 13 tot 19. Dis 'n lang stukkie, maar ek moet dit vir julle lees want dit is so profound en so mooi. En Josef neem hulle twee. Nou okay, dit is vir Efraim en Manasse, net die twee laities. Want oupa is nou reg, ons gaan na oupa toe, oupa moet vir julle bid, hy moet julle seën, hy moet vir my bid, want ons mekaar nou lank nie gesien nie, maar die Bybel sê Jakob was oud, hy kon nie meer lekker sien nie, so Josef moes hom nou mooi help, dis hoekom hierdie verduideliking daar is, Efraim aan sy regterhand, links van Israel, nou Israel is Jakob, Manasse aan sy linkerhand, regs van Israel, en hy bring hulle by hom, toe steek Israel sy regterhand uit en lê dit op die hoof van Efraim. Nou in daai tyd moet jy jou regterhand sit op die oudste seun. Hulle was altyd die geblesdes. Ek se tweede kind. Dan denk ek, wat van ons tweedes? Die oudste seun het altyd die blessing gekry, altyd by die regterhand geseën en dan die tweede kind het altyd die linkerhand gekry. Maar hier, toe steek Israel sy regterhand uit en lê dit op die hoof van Efraim. Wat die tweede kind is. Dis nie die oudste een nie. Hoewel hy die jongste was en sy linkerhand op die hoof van Manasse, hy het sy hande oor kruis gehou want Manasse was die eerstgeborene. En hy het Josef geseën en gesê, "Die God voor wie se aangesig my vaders Abraham en Isak gewandel het, die God wat my as herder my lewe lank gelei het tot vandag toe." Die engel wat my uit elke teëspoed verlos het. Dis 'n fantastiese gebed hier. Gaan skryf dit neer asseblief en sê dankie Here, ek vat dit ook. Mag hy die seuns seën, mag hy deur hulle my naam genoem word en die naam van my vaders Abraham en Isak, want hulle was geseënd. Dis hoekom hy dit sê. En mag hulle vermeerder in die land in menigte. Kyk wat daai tyd kom dan 'n kinders kry hoor. Toe Josef sien sy pa sit sy regterhand op Efraim se kop, het Josef gedink dit is nie reg nie en toe tel hy Jakob se hand af van Efraim se kop af en om die hand op Manasse se kop te sit. Toe wil hy sy pa korrigeer daar, né? Kinders doen dit nogal, ek weet nie of julle gesien nie. Nee, laat ons net gou dit reg stel asseblief, né? Kyk al, selfs in die Bybel. Maar sy pa het geweier en gesê, "Ek weet dit, my seun." Die een vertaling sê, "Ek doen wat die Here sê ek moet doen." Ook hy sal 'n volk word, ook hy sal baie word.
maar sy jonger broer sal sterker word as hy, en die jonger broer sy nageslag sal 'n magtige nasie word. So altyd word geseën. Daardie dag het Jakob die twee seuns geseën. Die Israeliete sal mekaar seën met die woorde. Kyk hoe mooi is hierdie. Mag God jou maak soos Ephraim en Manasse. Mag jy vergeet en mag jy vooruitgaan, geseend wees, vrugbaar wees. So het Jakob vir Ephraim bo Manasse gestel. Toe sê Israel vir Josef, ek gaan binnekort sterf, maar God sal by julle wees. Hy sal julle terugbring in die land van julle voorvaders, waar die seën was, waar die blessing was. Nou wat my getref het, is op die Ephraim, want hy was aan die regterkant van Josef. Maar Jakob het ook sy regterhand op Ephraim gesit. So daar was twee regterhande, dis 'n dubbele blessing. Jesus en die Here sê vir my net so, as jy met 'n Manasse kan deel, kan Ephraim 'n dubbele blessing vir jou wees, want dis God se hart vir ons. Hy wil ons seën. Nou ons gesels nogal in die week, ek sê vir Christo, Jesus, die kruis, daar moet iets wees, en ek het toe bietjie gaan rondkyk, en gebid daaroor, en ek het nou net die vers, Jesaja 55 vers 8 sê, my gedagtes is anders as julle sin. Vir my is die kruis, waarheen verwys die kruis? Na Jesus. En gisteraand ook so besê, Here, dankie. Jesus het die kruis gekies. Hy kon net sowel gekies het, om te sê, nee, ek gaan op die aarde leef. Maar hy het die kruis gekies, so omdat hy die kruis gekies het, daarom kan ons vrugbaar wees. Daarom kan ons vooruitgaan. Daarom kan ons wees. Maar ook, daarom kan ons Manasse hê. Daarom kan ons waarlik vrykom. Ek weet nie of julle al gedink het, as goed in jou lewe gebeur, ons luister gister na Okkie se getuienis. Hy is die oorsaak dat sy kind verkragt en vermoor was. Vir die van julle wat nou nie hier was nie. Weet so, nou sit ek in Lenai gestaan en gesê, sy sê, mama, hoe leef jy met jouself? As jy, wat ouer is, die oorsaak was, dat sulke goed met jou kind gebeur. Hoe? En hierdie oom bedien, en hy praat oor die Here. Ek sê, want is net die Here. Dis net die Here. Daar's goed in jou lewe, ek het al een of twee goed deurgaan, wat ek sê, Here, dis net U. Waar die Here jou kan vrymaak, wat jy mense kan vergewe, dat as jy daaroor praat of terugdink, dat jy niks ervaar hier binne nie. Jy raak nie meer kwaad, jy het nie woede nie, jy het nie agressie nie, jy het nie unforgiveness nie, jy is vry. Maar dis net met die hulp van die Here dat jy dit kan doen. Romeine 8 vers 28 sê, en ons weet dat God alles ten goede laat saamwerk vir hulle wat hom lief het, hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe. As jy besig is met God se dinge, sal hy dit laat goede mee werk. Dis wanneer ons nie meer besig is met die dinge van die Here nie, en wil wegdwaal, dan gebeur dinge ons, ag Here, nou waar is hy? Maar as jy soos Josef is, jy bly by die Here, waar hy vers sê, die Here was met Josef, die Here was met Josef, die Here was met Josef. As die Here met jou is, kan jy in die put gaan, jy kan in die tronk gaan, jy kan prime minister word, jy sal nie hoogmoedig word, jy sal weet, want jy is alles uit genade uit. Ek weet my afhanklik van die Here, ek weet die Here is met my. Die Here werk from inside out. Ek weet nie of julle al die movie gekyk het nie. Nee? Hier binne, na buite. Die Here het vir 13 jaar aan Josef se binneste gewerk. Daai verwerping, daai seer, daai arrogansie, alles wat hy gehad het. Die Here moes bietjie aan daai karakter skaaf om te kry wie hy was toe hy sy broers ontmoet het. Die man wat 'n hart het vir die mense. Die man wat 'n hart het, nie net vir sy broers nie, maar vir 'n hele volk. Die Here werk inside out. Nou dis interessant, dieselfde wat met Ephraim gebeur het, het met Jakob sy oupa gebeur. As jy terugdink aan die verhaal van Jakob en Esau, wie was daar geseën? Jakob. Maar wie was die oudste? Esau. Toe hy sop gesê, ag, hier is vir jou 'n bietjie soppies. Toe kan ek dit vat, né? Nee? Dit was nou nie heeltemal reg van Jakob nie, maar hy het dit gevat. Maar kyk hoe mooi is dit, dat hy, en daar kon hy die seën, die Here het sy alwetendheid, alles sal ten goede mee werk. Die Here het dat goed werk, want hy moes die seën weer vir Josef gee, en Josef moet vir Ephraim en Manasse gee, en daar was die 12 stamme kom uit Josef uit.
En uit hierdie twee boeties uit, het sterk ouens, Gideon en Joshua, en daai ouens het uitgekom. Hulle was al twee, die Bybel sê, hulle was baie sterk. Hulle was sterk stamme gewees. Dis wanneer God se kruispaaie van onverstaanbaarheid ons daar vrugbaarheid toe lei. Want ons verstaan nie wanneer goed kruis nie. Here, ek verstaan nie. Hoekom het dit nou gebeur? Here, ek verstaan nie. Hoekom het ek deur hierdie goed gaan? God se daai onverstaanbare kruispaaie in ons lewe, sê die Here, ek vat jou na vrugbaarheid toe. Ek vat jou na vooruitgang toe. Maar deel met die verlede. Filippense 1 vers 6 sê, ek is oortuig dat God die goeie werk wat hy in julle begin het, sal voortsit totdat hy dit voltooi op die dag wanneer Jesus Christus kom. So maak nie saak waardeur gaan ons nie. As ons God bly dien, die Here sê, daai woord, daai drome wat Josef so gehad het, dit sal tot vervulling kom. Kom ons kyk, waar staan dit? In Genesis 50. Na hulle pa se dood het Josef se broers bang geword. Ek weet nie, julle wat kinders het nie, partykeer moet die ma en pa moet maar die mediator speel, maat. Jesusie, want dan wil die kinders mekaar gryp. Ek is een van vier. Twee boeties, twee sies, en kyk, ons kon goed gefight het. So ek dink nogal gesê, want ek het daarom net twee. Maar ek kan net my ma ding met daai vier kinders, Jesusie, sy moes net uit mekaar uithaal, nê? So die pa moes hulle ook, maar ek dink hy die vrede bewaar. En toe hy nou dood is, jy kyk toe stres hierdie boeties ding, want nou is pa, nou is dit moeilikheid. Nou gaan Josef ons terugbetaal vir al die kwaad wat ons aan hom gedoen het, het hulle gesê. Daarom stuur hulle die volgende boodskap vir Josef. Is dit nogal interessant, ons gaan eerder iemand stuur, ons is te bang, ons gaan nie self nie. Voordat jou pa gesterf het, het hy ons beveel om vir jou te sê, vergewe jou broers tog vir die groot onreg wat hulle aan jou gedoen het. Vergeef ons tog nou, want ons dien ook die God van jou pa. Toe Josef hierdie boodskap kry, het hy in trane uitgebars. Maar is my wonderlik wat doen weer 'n pa figuur in kinders se lewe. Dink dit as Jakob het nie gehoorie het nie. Dan het dalk tog ander goed gebeur. Maar hy het gesê, gaan sê wat hy Josef ook geken. Nee? Kyk die wysheid wat 'n pa kan gee. En dis ook so belangrik en ons bid sodat die Here rig pa's op. En ek praat nie nou van fisiese pa's, ja vir jongeres, maar pa's in die gees, wat sê ek wil in woord en daad die voorbeeld stel, hulle rig hulle op, om sulke raad te kan gee, want hoor wat sê uitkoms daarvan, sy broers kom toe self, en val voor hom neer, ons sal u slawe wees, het hulle gesê, maar Josef sê vir hulle, moenie vir my bang wees nie, ek is nie in Godse skoene, om julle te straf nie, julle het my wel kwaad aangedoen, maar, God het die kwaad wat julle gedoen het, omgekeer in iets wat goed is. Dis God se werk. Dis wat hy doen met almal van ons. Dit wat kwaad was, wat kwaad aan ons gedoen het, en die duivel wil kwaad bring in ons lewe, die Here sê hierso, hy sal omkeer in iets wat goed is. Hy het deur my gesorg dat 'n groot volk oorleef. Moenie bang wees nie, wees verseker, ek sal self vir julle en julle gesinne sorg. Hy het hulle jammer gekry en hulle gerus gestel. Josef en sy broers het in Egipte gewoon. Hy het 110 jaar oud geword. As jy geseënde van die Here is, gaan jy oud word. So die Here se plan oor jou lewe is. En jy sal 'n goeie lewe hê, want dit is God se hart. En is interessant, as ons gaan kyk, hierdie vers sê, die broers kom self, in vers 18, die broers kom toe self en val voor hom neer. Lei dit 'n klokkie vir julle? Die drome wat hy as seentjie gehad het. Ja, julle gaan voor my buig. Ja, sal nie. Daar gebeur dit, nê? En hy het nie daarvoor gesoek nie. Ek dink as hy kokkie sê, okay Here, nee, ek wil dit nou nie so hê. Ek wil nie in 'n put en in die tronk en waar ook al wees dat hulle voor my moet buig nie, maar hy het God gesoek. Hy het gesê, Here, U was met my, Here, U is met my, hy het die Here se wil vir sy lewe gesoek, en omdat hy dit gedoen het, het die Here die drome laat waar word in sy lewe. En ek wil vir elkeen van u vanoggend sê, wanneer jy God gaan soek, sal God die drome, jy hoef nie die drome te soek nie, die Here sal dit self waar maak soos hier. En is presies wat die Here vir hom gewys het, dit sal so wees, want hy het God gesoek. God wil jou seën. Maar ons moet bly geloof en vertroue in hom en in sy beloftes hê. Die impak wat een ou kan maak,
Ek sit en dink gisteraand daaraan. Veral om gisteroggend met die manne hier, dink ek, Here. En ek weet daar's baie manne wat se lewens verander het, maar daar's een net, al is daar net een gewees. Al is hy vanoggend sê een man wat sê Lindy, ek gaan doen. Ek gaan hierdie woord vat. Die impak wat jy op generasies kan hê. Net oor 'n besluit wat jy kan neem. Wat sê ek gaan in plaas van kroeg toe gaan ek kerk toe. In plaas daarvan dat ek ander soos Josef, hy het nie eers ag ek dink Boetie vra sy vrou het maar baie sleg gevoel hoor. Sy kom Boetie. Toe hardloop hy. Nee? Hardloop is goed, julle. Ek moet leer, ek moet begin fiks word, laat ons kan hardloop. Maar die Here gaan ons help. God was met Josef. En vandag wil ek vir jou sê dat ek so my hart gevoel het toe ek gisteraand so gebid het is, God is met jou, God is met my. En ek wil hê jy moet sê vanoggend, sê 'n bietjie saam by, God is met my. Weer, God is met my. Sê dit nou dat jy dit glo. God is met my, want die woord sê deur die gehoor van die woord kom die geloof en dan gaan jy dit glo. So jy moet vir jouself sê en ek wil amper dit op repeat sit. God is met my. Here, as ek na my finansies kyk, God is met my. As ek vir my werk kyk, God is met my. As ek vir my kinders kyk, God is met my. As ek vir die krisis in my lewe kyk, God is met my. As ek vir die siekte kyk, God is met my. God is met jou. Jy gaan nie alleen nie, dis wat Josef vir ons leer. God is met hom gewees. En dit het hom nie weggevat van al die trials en tribulations nie, maar hy het geweet God is daar, dit maak dit makliker. Maar kyk waar is die uiteinde. God werk altyd na die beter toe. Nou God wil ons vaders herstel. He wants to restore them into their position. En ek weet die faithful men, hulle sê al jy is die koning en die priester en die profeet. En ek wil sê dis verseker. Dis God se hart. Is jy vandag as pa die koning in jou huis? Is jy die profeet en is jy die priester in die huis? Het jy elke deel van jou lewe die voorbeeld wat jy moet stel? As jy nog nie 'n pa is nie en vir ons dames, selfs vir jou, kan jy met eerbaarheid sê God is met my. Die lewe en die dood lê in die mag van die tong. Dit wat jy hier sê, belê jy in die toekoms. Dit wat jy hier doen, plant jy die saad wat gaan opkom. Dit wat jy vir jou kinders sê, dit wat jy vir jou vrou of jou man sê, dit wat jy oor die land sê, ons het nou die temmerry gehad en alles. Maar ek het so die Here laasjie by so gepraat, want kyk, ek kan baie kwaad raak vir die lot, jong. Dis om ek wil nie eers dit kyk nie. Maar die Here sê vir my, begin lewe spreek. Want dit wat hier is, is belangrik. Spreek jy lewe. Stel die voorbeeld. Leer jou kinders daai van to leave a legacy. Dis ons hart. Dis om te sê, Here, kom. Kom, ons wil u woord ken. Ons wil lief wees vir u. Ons wil lief wees vir die kerk. Ons wil diensbaar wees. Ons wil getrou wees. Ons wil mense disciples maak, disippels van Jesus maak. Nou gaan vir Michael en die band vra om vorentoe te kom. En ek het so in die week toe ek bid, dit die Here vir my hierdie gewys en dis hoekom ek gaan net gehoorsaam wees want ek weet die Here wil iets doen vanoggend in ons mans se lewens. Nie net die paas nie, verseker die paas, maar ek het baie sterk gevoel. Elke man wat vanoggend hier sit, elke man wat na hierdie boodskap gaan luister, ons moet begin ons mans seën. Ek weet daar's hierdie ding van ja, maar as jy 'n blanke man is in Suid-Afrika. Nee, ons moet ophou dit sê. Ons moet sê, ons is juist die geseëndes van die Here. God is met my. God is met ons. God sê, Manasse, raak verlos daai. Strek jou uit na Efraim. Gaan na die toekoms toe. Vat die seën en dit wat die Here wil hê. Ons gaan 'n lied sing. Voor ons dit gaan doen, nou daai lied, terwyl ek bid in die week, eers toe sê die Here vir my. Nou hierdie lied se een deel sê, I am blessed. Wat beteken jy's geseend? Dis siel, gees en liggaam, spreek ons aan. Dat jy geseend is. I am called. En nou weet ek baie sê, ja, maar ek is nou nie 'n pastoor nie, jy hoef nie pastoor te wees nie. Almal van ons het die calling om mense na Jesus toe te lei. Om vir mense te verkondig van die hoop van die Here. Om dit wat die Here wil doen. I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, full with your power for the glory of Jesus' name. Dis God se hart. Dis God se hart vir elke familie. En ek het so in my hart gevoel, want dis ouens wat gaan sê, ja, maar Lindy, jy weet, ek is nou nie een wat so in die kerk voor gaan staan en sing nie.
dan is dalk tyd dat jy begin uitstaan vir dit wat jy in glo. Watse voetspore gaan jy los? En ek gaan vra dat elke man in hierdie kerk, of jy nou al getroud is, of jy jonger is, of ouer is, elke man vir my hiervoor gaan kom staan, en ons as vrouens wil hulle eer vandag. Ons gaan ons hande na hulle toe uitstrek, ek gaan 'n seëngebed, goed wat die Here vir my gegee het, wil ek oor hulle losmaak, en oor hulle bid, en dan gaan ons allemaal saam hierdie lied sing, en ek wil vir die mans vra, as jy hiervoor staan, en het gaan regtig nie of jy nou kan sing of nie kan sing. Ek wil hê dat jy dit uit volle borsel sing. Dat jy dit sal sê, want dat jy lewe kan spreek in jou generasies. Want dis waarmee ons besig is. Ja, jy jou lewe. Maar ons moet begin om ons generasies te affekteer. Ons moet in ons generasies lewe inspreek. Vooral in Suid-Afrika. Want daar is hoop. Daar is hoop, want ons dien 'n lewende God. Amen. So ek gaan vra dat elke man vir my asseblief vorentoe sal kom en julle kan mekaar in die skouers vat. As jy ewen voel, jy wil saam met 'n boetie bid terwyl ek het losmaak oor jou, of sê, of harder saam sing, asseblief, ek wil julle hoor as ons daai lied sing. Maar voor ons om gaan sing, vra ek vrouens, dames, steek julle hande uit na ons manne toe. Want die Here wil ons manne oprig, dat hulle 'n legacy kan los. Hulle moet... Ek wil amper sê, hulle moet hierdie area, die Oosrand moet geskit word deur hierdie manne wat hier staan vanoggend. Dit was my gebed, ek bid gisteraand, ek sê, Here, dis my hart, dat U hierdie manne sal vat en die Oosrand sal skit deur dit wat vanoggend in hulle geesmens gebeur en dit wat in hulle harte gebeur, dat die Here dit hierdie, laat revival uitbreek. Laat mense by die Here uitkom en ook kan sê, God is met ons. So ek vra julle vroue, staan op, steek julle hande uit. Ons gaan hierdie seëngebed oor hulle bid. Dankie Here. Dankie Here dat ons vanoggend vir elke man wat hier voor staan en selfs die band ouens, Here, ek wil bid, God is naby aan julle. God sorg vir julle. God beskerm julle teen gevaar. God seën julle. God maak julle vrugbaar. Hy maak julle voorspoedig. God seën julle met die woorde, mag God jou soos Ephraim en Manasseh seën. God sal by julle wees, manne. Numeri 6 vers 24 tot 26 wil ek losmaak, Here, oor elke man wat hier staan, jonk en oud en in die hele gemeente, Here, selfs vir die wat hier vanoggend hier is nie. Die Here sal vir jou goed wees. Die Here sal jou seën. Hy sal vir jou sorg en hy sal jou beskerm. Die Here sal jou raak sien. Sy aangesig sal oor jou skyn en vir jou sy liefde gee. Hy sal jou genadig wees. Die Here sal jou goedgesind wees. Hy sal jou gebede verhoor en vir jou voorspoed en vrede gee. Here, ek dank U dat ons dit vanoggend kan losmaak oor hierdie manne vanoggend. Here, ek wil 1 Korintiërs 16 ook oor hulle losmaak wat sê, wees waaksaam manne oor jou huisgesin, oor jou kinders, oor jou huwelik, oor jou finansies, oor elke deel. Wees waaksaam en staan vas in wat julle glo. Wees moedig, wees sterk. Alles wat julle doen, moet in liefde geskied. En dan Jeremia 29, God se gedagtes van vrede en nie onheil nie. Here, ek wil nou bid, hier's manne wat ek terwyl ek dit sê, voel ek, Here, hulle het nie vrede nie. Here, hierdie onheil wat wil kom steel by ons manne, kanselleer ons, Here. Hulle sal gedagtes van vrede hê. Hulle sal gedagtes van 'n hoopvolle toekoms in Suid-Afrika hê. Kan God aanroep, Here. Hulle sal tot U kan bid en U sal luister. Here, ek weet hulle sal U soek en hulle sal U vind. Hulle, Here, U sal kom en elke een se lot sal verander word. Here, ons bid vir oggend U goedheid en U guns oor ons mans in hierdie gemeente. Here, ons bid goddelike gesondheid oor ons manne. Ons bid U voorspoed op hulle, Here. Hulle hande arbeid, Here, hulle besighede. Ons bid dit, Here, ons bid vir beskerming. Here, ek dank U vir die bloed van Jesus oor elke man in hierdie gemeente en hulle sal siel, gees en liggaam God soek met alles van in hulle, Here. Ek dank U vanoggend, Here. Ek dank U, Here, dat hulle is die konings, die priesters en die profete, Here. Ek dank U, Here, hulle is maar eenmal die geseëndes van die Here, Here. Ek dank U vanoggend.
vanoggend, Here, dat ons het bloed kom ver soos ons manne trek in die gees, Here, vir beskerming, Here, en die maak hulle los in hulle roeping, Here. Terwyl ek die bid, voel ek die manne wat sê, ek het 'n woord van God, maar ek het dit nog nie gedoen nie, en ons maak hulle los vanoggend, Here. U rek hulle in, U wys die drome vir hulle, Here. Hulle sal in hulle toekoms in beweeg, hulle sal in hulle droom in beweeg, hulle sal in hulle purpose in beweeg, hulle sal manne van God genoem word, Here. Ek dank U vir elkeen se hart. Ek dank U, Here, dat die duivel nie sal kom steel by ons manne nie. Ek dank U, Here, dat ons nou hulle by U voete kan neerplaas, Here. Want U wat die Vader is, wat die voorbeeld stel hoe om 'n pa te wees, hoe om 'n man te wees, Here, dat hulle by U kan kom sit, by U kan kom leer. Here, dat hulle kinders gaan grootmaak in hierdie gemeente en nie eers hulle eie kinders nie, geestelike kinders, Here, sal grootgemaak word in hierdie gemeente deur hierdie manne van God. Ek dank U vir elke man, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. U seën hulle, Here. En soos wat ek bid, sien ek in my gees hoe U drome, visioene en doelgerigte goed in hulle harte plaas, Here. U gee oplossings, Here. U wys besig, Here, in die huwelike, Here. Wys U nou wat hulle moet doen, Here. As man sal hy voorloop. Hy sal sê, ons sal, ek en my huis sal die Here dien. Dankie, Here. Amen! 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 Jy ons proklameer dit vir ons manne vanoggend! Dankie, Here! Kyk! Nou wil ek hê die manne draai om en julle sing hierdie lied, want julle moet die volg, julle kan kyk daar, die woorde is daar nie, die woorde is hierdie kant. So julle manne draai om en jy sing hierdie lied met alles in jou. Jy proklameer hierdie belofte oor jou lewe vanoggend. Dankie, Here! Sing it again.
ons. Here, baie dankie. Dat ons dit vandag kan bid oor elke man in hierdie gemeente, Here. Hulle is maar eenmal die geseëndes van die Here. Ek dank die Here dat U hulle sal vanoggend ons gesing het, are the anointed ones. Here, dat hulle kan uitbeweeg, hulle gesinne in lyn kry, hulle lewens in lyn kry met wat U woord sê, en dat hulle sal kom getuig en sê, Jesus is met my. Jesus is met my in my huwelik, in my werk, by my besigheid, my elke, my, ek hoor die woord, the whole being, kan hulle sê, Jesus is met my. En ek dank die Here dat ons manne kan eer vandag. Dankie vir kosbare manne, Here. Dankie dat hierdie manne gaan oprig as godsmanne. Here, hulle sal staan as die konings en priesters en profete, Here. Hulle sal kom praat as hy so spreek, die Here. Ek dank die Here dat U dit losmaak volgens in elkeen se hart, dat hulle sal beleef en ervaar God se salwingsolie op hulle afdrip, Here. En ek dank die Here nooit weer dieselfde nie. Here, dat daar iets in die gees vanoggend met elkeen gebeur het, Here. Ek dank U daarvoor, Here. Here, U woord sê, where there's unity, God commands a blessing. Hier vanoggend waar die manne in eenheid staan, Here. En dis my so mooi van hulle mekaar se skouers uitvat en sê, we've got each other. Ons het mekaar, want saam sal ons 'n verskil maak. Nie een op 'n slag nie, maar as liggaam van Christus, as broers in die Here en ook ons susters, Here. Ek dank U vir hierdie gehoor vanoggend, Here. Ek wil U seën nou uitspreek oor elke een, Here. En mag ons papas vandag 'n lekker bederfde Vadersdag hê. Amen en amen. Dis hy. Baie dankie julle. Ek hoop julle gaan lekker kookkos kry of uit eet of bederf word. Geniet julle Vadersdag. Dankie. Ha? Ja, maar sal dit is te lank.